Soos talle ander sektore is die kunste ook kwesbaar gelaat weens die inperking. Welkom by Prontuit. Buiten die woordfeest is alle kunstefeeste vir die uitvoerende kunste in hulle gewone formaat van jaar afgestel of aangepas. Galerije moes hulle deure sluit en musici en sangers moes voor virtuele gehore optree om die pot aan die kook te hou. Dit weens die inperking. Sal die kunstebedrijf ooit na normaal terugkeer en watter uitdagings lê voor? Bongani Tembe van die KZN en Johannesburgse Filharmoniese Orkeste, as ook Charles Besuidenhout van die World Art Galerie in Kaapstad, sluit later in die program by my aan. Ek gesels eers via Skype met Cornelia Fasen van die Nationale Afrikaanse Theaterinitiatief, oftewel NATI. Sy is ook betrokke by die Tribu Fonds, dis 'n fonds wat gestig is om die uitvoerende kunste in die breë te ondersteun tydens die inperking. Hallo Cornelia. Hallo Kobus, ek hoop het gaan goed daar. Ja, is lekker om jou te sien. Selfde. Cornelia, kom ons begin by die landskap van die kunstefeeste. Hoe staan stake tans? Want na die woordfeest was jy nogal opgewonde oor moontlikhede en daar was daarna nogal groot onsekerheid. Ja, die onsekerheid is nog steeds baie groot. Die meeste van die kunstefeeste moes in 'n ander formaat plaasvind. Die nationale kunstefeest in Kanna het heeltemaal online beweeg. Vrystaat kunstefeest is bezig met een aantal initiatieven wat online uitspeel. In die bos het digitaal gegaan met die hoop dat hulle voor die einde van die jaar nog feest kan hee waar feestbezoekers dit kan bywoon. Suidoosterfees is bezig met een hoop planne om te kyk wat hulle alles nog voor die einde van die jaar kan doen. KAK&K het pas een virtuele musiekreeks bekendgestel, hulle het een virtuele kunstgalerij bekendgestel. Aardklop het een verskeidenheid planne wat hulle binnenkort bekend gaan maak. So al die feeste is bezig om wat te innoveer en te kyk wat hulle kan doen. Maar hoe die toekomst volgende jaar gaan lyk is een baie interessante vraag. En al die feeste, denk ek, is bezig om te kyk na die moontlikheid van 'n online feest gekoppel met 'n feest waar daar feestgangers in theaters kan sit. So, eweskielik is ons allemaal kenners in scenario beplanning en ons werk met 10 scenario's gelyktydig om te sien wat een kan ons 'n maand voor die tyd in werklikheid laat uitspeel. Ja, en scenario beplanning met 'n klomp kunstenaars om die tafel is anders as met wetenskaplikes. Ek is seker jou taak is nie aldag maklik nie, maar toch opwindend. Wat van NATI? Wat is julle initiatiewe as 'n organisasie wat betref die inperking in die toekoms? Ja, so NATI is 'n ondersteunings- en ontwikkelingsinisiatief wat feeste en theaterproduksies ondersteun. So ons tree nie gewoonlik self as vervaardiger op van werk nie. In sommige gevalle doen ons, maar ons ondersteun die feeste spesifiek en dan ook spesifieke produksies. So ons moes 'n aantal goed op ys sit tot en met volgende jaar, as ons meer duidelikheid het oor hoe die prentjie gaan lyk. Maar ons het ook 'n paar projekte wat toe nou ontwikkel het en iets heeltemal anders geword het. Ons is betrokke by skrywerslaboratoriums om die woordfees. Ons jaarlikse teksmark gaan voort, al moet dit dan nou online wees. Ons is nou betrokke by 'n reeks potgooie. Ons gaan radioteater opneem. So ons leer nou maar om nie net theater as dit wat jy op die verhoog sien te beskou nie, maar 'n klomp ander projekte en initiatiewe ook te heroorweeg om te sê, kan ons daar betrokke raak? Want op die oomblik gaan dit ook vir ons daaroor dat die kunstenaars moet kan oorleef, die theater moet lewendig bly, en dat ons die feeste en die platform en die bedryf in stand hou, sodat wanneer ons volgende jaar weer feeste kan hou, ons allemaal gereed is en ons kunstenaars nie eintlik totaal en al lam gelê is nie. Nou kom ons praat oor die Tribu Fonds. Wat precies is dit? So die Tribu Fonds is gebore uit die besef deur 'n paar rolspelers dat ons kunstenaars geweldig swaar kry. En ek sien vandag hier die minister van sport, kuns en kultuur Natie Mtetwa weer aangekondig dat daar aansoeke oopgemaak gaan word. Uit 77 miljoen rand gaan 65 miljoen rand aan sport beskikbaar gestel word. Beteken die kunstenaars moet weer in die agterspeen suig met ongeveer 12 miljoen rand wat aan, ek dink is 1500 kunstenaars uitbetaal sal word of 1800 kunstenaars
oor 'n tydperk van 3 maande in paaiemente. Beteken kunstenaars moet 2000 gaan aansoek doen vir R2200 'n maand. En ons praat hier van mense wat senior mense in die bedryf is, wat gesinne het. Ons praat nie net van opkomende kunstenaars wat baie swaar kry nie. Deur die bank kry ons kunstenaars geweldig swaar, van hulle het maande laas 'n inkomste verdien. So 'n paar van ons het besef by Nati en kyk net is ook 'n vennoot van hierdie fonds en dan die feeste forum wat bestaan uit al die groot vervaardigende feeste het gesê iets sal gedoen moet word. Ons het deel wat navraag van die publiek ook gekry wat sê wat kan ons doen om te help en ons het toe gedink hierdie is 'n goeie manier om daai twee goed bymekaar uit te kry. So ons is 'n nuwensgewende maatskappy gestig en dit word bedryf deur vrywilligers. Ons doen dit almal omdat ons glo in die liefde van die saak en ons samel geld in by die publiek en by maatskappye en donateurs. Daar's heel wat privaat donateurs wat al skenkings gemaak het en ons het pas ons eerste aansoekproses voltooi en ons was stom geslaan deur hoeveelheid mense wat aansoek gedoen het vir hulp. So dis 'n noodverligtingfonds en ons gaan binnekort ons eerste uitbetalings maak, maar ons voorsien dat hierdie fonds langtermyn potensiaal het, want hierdie pandemie het ons geleer hoe ongelooflik weerloos ons kunstenaars is en hoe min infrastruktuur daar vir hulle is. En beslis nie staatshulp nie. Dis nie iets waarop ons noodwendig moet staat maak nie. Ja, jy het nou juist genoem navraag van die publiek. So het dit nie ook maar vir ons geleer hoe loyaal ons gehore miskien is nie. Want vir my lyk dit asof kunstefeeste daarom van krag tot krag gaan buite die tyd van die pandemie. Ek het baie groot hoop daarvoor dat ons gehore gaan terugkeer sodra ons teaters en feeste se deure oopmaak. Ek dink mense het ontsettende behoefte aan daai gevoel van gemeenskap en ek dink die navraag wat ons kry van mense wat hoe kan ons help? Wanneer gaan julle weer produksies hê? Wat gaan volgende jaar by feeste gebeur? Dui vir my daarop dat ons gehore besef het teater en die gemeenskap wat geskep word rondom dit is nie iets wat ons dit is nie iets wat ons ligtelik moet opneem nie, weet. Dis 'n kosbare ding en is iets wat ons moet oppas. Ja, is ook natuurlik as gevolg van die goeie gehalte van ons kunste. Baie dankie Cornelia, dit was wonderlik om met jou te gesels. Besoek gerus die Tribute se webtuiste wat nou op die skerm verskyn, of gaan kyk op Facebook. Na die advertensies gesels ek met Bongani Tembe van Johannesburgse en KwaZulu-Natalse Filharmoniese Orkeste.